Baie baie welkom ook weer hierdie week by ons lusmakertjie vir die week oor die preek wat kom hierdie Sondag. En hierdie Sondag kyk ons besonder na die verbond wat God met Abraham sluit. En hoekom ons daarop fokus, is weer eens in ons reeks van deel van ons kinders, en om daarop te fokus, sien ons dat God na Abraham toe kom en hy hierdie besondere ooreenkoms of verbond, of hoe jy dit ook al wil noem, dis meer soos 'n kontrak amper, met hom kom sluit en sê: "Ek sal vir jou God wees as jy vir my 'n kind met my kind sal wees, as jy 'n pad saam met my sal stap." En die Here kom sluit hierdie verbond waar hy sê: "Ek sal vir jou 'n groot nasie maak." En ek wil bietjie daarop dubbelklik vandag oor die feit dat God 'n God is wat nie net vir een geslag is nie. Reg deur die skrif sien ons hierdie beginsel dat God 'n verbondsgod is wat oor geslagte heen strek. En daarin besef ons dat die hoop en die toekoms lê in ons kinders. Ek dink daar's niks belangriker om weer en weer vir mekaar te herinner dat op die einde van die dag is die Christelike geloof nie net vir ons nie. Dis ook vir ons kinders. Dis ook hulle wat daarin deel. Dis ook hulle wat deel daarvan het. En hierdie geleentheid om jou kind te kan grootmaak om die Here te ken, om vir hom 'n mentor te wees, om vir hom 'n ondersteunende krag te wees in sy lewe. En dit beteken baie meer as om net elke aand vir hom by te Bybel te bid en te lees of op 'n gereelde basis om kerk toe te bring en saam ook hier katekisasie te hê en al die ander dinge. Dit beteken ook om 'n getroue ouer te wees en in wat jy doen en dink en sê so op te tree dat jy 'n voorbeeld is vir jou kind. Ek dink hierdie week kyk ons in besonder na hoe is ons as volwassenes voorbeelde vir ons kinders. Want op die einde van die dag kan ons vir mekaar sê, kinders hoor wat ons sê, maar hulle doen wat ons doen. En ek dink dis 'n belangrike onderskeid om te tref. Op die einde van die dag moet jy besef, dit wat jy vir jou kind sê, is een ding en dis belangrik wat jy vir jou kind leer, maar dit wat jy doen, jou voorbeeld, is die ding wat op die einde van die dag die verskil maak in jou kind se lewe. So kom ons fokus hierdie week hier daarop, Genesis 12, 15, 17. Ons fokus daarop en ons kyk na die verbond wat God sluit met Abraham, maar ons gaan ook as volwassenes, ons gaan wees 'n voorbeeld, 'n rolmodel vir ons kinders oor hoe ons optree, nie net wat ons sê nie. Sterkte, ek sien julle Sondag by die preek. Deel dit asseblief met al julle vriende sodat hulle ook saam met ons kan groei en hierdie pad van geloof kan saamstap. Dankie.